Right, ons is hier by die Huguenot Genootskap. Ons het so 1 of 2 versoeke gehad om hier te kom 'n draai maak. So, kom ons kyk gou 'n bietjie hoe lyk die beeste? Waar kom hulle vandaan en so voort. Middag. Middag. Wag eens, die kamera is nou weer 'n bietjie aan die. Kom net omdraai en weer terugdraai. Ek weet nie wat is die syne se goedjies. En daar sal ons gou. Hey. Middag. Hoe gaan dit? Nee, wat rustig. Gooi, stel jouself voor aan die mense. Christian Barnard, ek's Bram Olivier se skoonseun. Bram Olivier is hoof boer van die Huguenote in die Vrystaat. Yes. Nou, vertel my so 'n bietjie, kom ons loop stappie om, ons is 'n bietjie kyk na hierdie. Dis de waar kom hulle vandaan of ja, wat is hulle make-up as ek het so kan stel? Okay, hulle is 5/8 Carolina en 3/8 Afrikaner. Hulle het baie albei het goeie eienskappe van albei se kant af ontvang. Soos jy kan sien, hier is van ons jong billetjies, hulle is nou so 24 maande oud omtrent, weet hulle staan reeds groot op die voet. En hulle is wit en kleur, so die son is geen probleem nie, warm kondisies is geen probleem nie. En soos ek sê, hulle is heel wat goeie billetjies. Ek kan vinnig aanskuif na hierdie enetjie toe. Hierdie nommer ek net gesê maar 15, ek dink dit is 6 1280. Hy was 3 jaar self in ons toet gebruik. Ons het geen kalfprobleme gehad nie. Ons het tot homo ook op hulle gebruik en daar is geen probleme gewees met die kleintjies nie. En hulle is redelik aangepas vir die hitte dan. Aangepas vir die hitte. Hulle het goeie gewig ook gegee tussen 30 en 40 kg. Ons wil nie hulle te groot wees nie, anders kan dit kalfprobleme veroorsaak. Wat ek sê, hy het geen kalfprobleme veroorsaak nie. Baie nice. En ons kyk gou 'n bietjie hierso. Kan julle sien? Wat sal die hoofsaaklike voorkeur wees, dink jy, as mense nou besluit om met hulle te boer? Wat is jou grootste voordele? Kyk, dis 'n baie goeie vleis ook. En op die einde van die dag, ons boer ook van Pretoria af, so ons kan nie altyd daar wees nie. So jy weet, dit is om kleintjies te hê wat geen probleme het nie, is 'n baie groot voordeel. En verder vir die hoeveelheid kos wat hy inneem en die hoeveelheid hoe kan ek vleis wat as hy vooromset. Vooromset, ja. Vooromset wat hy het, en die vleis wat hy eet, is ook baie goed. Uitstekend. So ja, dit is basies, as ek het reg opsom, 'n baie goeie bees vir die naweek boere. So ja, julle moet 'n lekker dag hê, ons praat later, groete.